Kalfees betrokke by taal en kultuur en ook die skietkultuur. So ek sien baie uit. Ons het geherlaai. Dis 'n toeganklike kompetisie. Dis nie verskriklik tegnies nie en ja, dit is oop vir gesinne. Ons wil graag gesinsbetrokkenheid ook bevorder en ja, die ATKV skep geleenthede, maar ons woon ook geleenthede by wat ons kan verryk en so 'n bietjie help inkleer. Ja, ons het 'n 300 Challenge wat ons aanbied môre. Hier so hierdie jaar is ons vierde jaar wat ons hom aanbied. Volgende jaar is 5 jaar, dan verjaar ons. Die doel van die skietoefening vandag is die bevordering van die kultuur van skietkuns onder vrouens, dames, mans, seuns op jaggebaseerde skietoefeninge, asook onder gesimuleerde skiettoestande, asook onder sekere ruste. Net 'n bietjie om by veiligheid op die baan te kom vir môre is die baanoffisier is daar om te kyk dat daar nie probleme kom om vir veiligheid om iemand anders te seer te maak nie. En deur dit wil ons dit doen om nie 'n skut weg te wys en te sê hoor jy, maar jy hoort nie op die baan nie, jy kan nie veiligheid hanteer nie. Ons wil dit doen, ons probeer dit so doen dat ons ons skuts kan behou op hierdie huidige stadium by ons. En dan het ons het juniors by ons het seniors, ons het dames. So ja, ons klap gaan baie goed aan. En dan het ek 'n span wat saam met my werk hierso en uitstekend. Uitstekende span. Dit is vir my as 'n vrou baie lekker om deel te wees van die klub en om deel te neem aan die skietaktiwiteite. Almal dink altyd skiet en dames gaan nie saam nie. Dis glad nie waar nie. Dames kan dit net so lekker geniet en wat dit vir my lekker maak, ek en my gesin kan dit saam doen. Môre se hoofdoel is net om vir iemand net te kan laat verstaan dat ons werk met gevaarlike toerusting en dat dit op 'n veilige manier kan geskied. Dat ons die sport kan bevorder en dat die vrees wat mense dalk moontlik sal hê vir die gebruik van vuurwapens in 'n setting soos sportskiet, dat dit nie 'n vrees is wat iemand moet hê nie. So môre se uitleg is hoofsaaklik op 300 meter waar daar verskeie teikens gaan wees van iets soos 'n rooi kat of 'n vlakvark wat 'n jaggebaseerde skietoefening is, as ook daar gaan staalplate, soos die Engelsman sal sê, die gong wees wat hulle op verskillende posisies moet dan nou vanaf skiet. En dit leer hulle 'n bietjie meer die fynere kuns van skiet, waar jy buite posisie of uit 'n posisie uit die beste van jou skoot moet maak. Waar die normale net van 'n tafel af skiet is nie altyd net so maklik nie. Dit gee 'n bietjie die ou bietjie meer blootstelling. Sou hy in so 'n scenario kom, situasie in die jagveld, dan het hy darm die vernuf opgedoen vir dit. Goeiemôre almal. Ek dink sulke dae is baie belangrik in vandag se dae om ook die jong mense te betrek. Dit sal net ons sport verder vorentoe vat en die passie wat ons almal het verder vorentoe vat. As dit nie vir julle was nie, dan sou hierdie dag nie plaasgevind het nie. En dit sou ook nie so lekker gewees het nie. Kom ek gee julle 'n lekker hande klap. Die kompetisie was lekker geweest. Dit was maar moeilik vir almal. Die wind het maar vir almal gewaai, so dit was maar moeilik geweest hierdie dag. Maar dit was nog steeds lekker geweest. So die kompetisie gaan grotendeels daaroor om die gemeenskap te betrek en vir elke persoon 'n prys te gee. So die pryse gaan nie noodwendig vir die wenners van die kompetisie nie. Die komitee werk goed saam. Ons het 'n komitee wat bestaan uit so 7 personeellede wat elkeen het 'n taak en elkeen kry borge en kry hoe ons hierdie geleentheid so goedkoop as moontlik kan maak vir die skuts en dan ook meer waarde in hulle sak terugsit as wat hulle werklik betaal om deel te wees van die kompetisie. So daar slaat nie wins betrokke nie, alles wat ons maak gaan net so terug aan die skuts sodat hulle dit ook geniet. En soos julle sien, jonger skuts, dames skuts, en ons wil graag die skietsport bevorder in die omgewing en dis hoekom ons hierdie kompetisie loods. Op hierdie stadium enigstens sy soort in die land sover my kennis strek. Baie mooi hoor. Die kompetisie was uitdagend. Dis klomp goeie skuts wat saam geskiet het. Dis goeie posisies wat dit interessant maak. So dis nie alles dieselfde altyd nie. So dit motiveer mense om bietjie meer op die baan te kom en beter te presteer, kan 'n mens sê. My skietery gaan ons nie veel oor praat nie. Ons het vorentoe geskiet en daar was kruit in die lug en dis vir my die belangrikste. Dit gaan oor om dit te geniet, nie net altyd om te wen nie. Bystand. Ja, dis 9. Ons probeer vir julle betrokke raak, want skiet is ook 'n kultuur. Alright. Ons wil hê jy moet, ons nie ver hê nie, maar dit is nie in jou gemeenskap ervaar soos nie. Maar jy kan dit nie geniet as jy nie opdaag nie. As jy nie opdaag nie, gaan jy nie. Agent se